Ek het die um die sonde weer staan. Ek nee weer begin rook nie, nee weer begin drink nie, maar ek het koud geraak. En ek sit daai aand by die rookboom en ek sit met 'n wyf in my hand en ek sit met 'n sigaret in die ander hand en ek het begin die vir die Here vra, vra want ek sien hierdie dinge, ek hoor hierdie goed is verkeerd en ek wou dit ek wou vir myself verantwoord gehad het. Ek wou myself daai encounter met groot gehad het en en ek vra die Here, Here as hierdie verkeerd is, laat hierdie ding in my hand breek. En dit was nie 5 minute later nie, en die ding breek in my hand en ek kry 'n duidelike stem wat vir my sê, "Gooi hierdie goed weg." En net op daai punt en toe gooi ek dit weg op die ashoop. En daai aand is my laaste aand dat ek sigarette gerook het. En waar ek voorheen in die wêreld probeer ophou het met hierdie goeters, kon ek nie. Ek het lelike onttrekkings gekry en goeters. Maar daai was die eerste keer dat ek probeer ophou wat 'n gladde ontrekking gekry het en ek het radikaal begin verander van daaroor. En daai Desember sê die Here, "Vra die Here, moet ek hierso bly vir 3 jaar en my studies klaarmaak?" Ah, met 'n ag neem. Ek was nog besig met universiteitsstudies. Ek het 'n hele ander roeping in my gedagtes gehad. Ek het pastore gehaat toe ek hier aankom. Ek het gedink Christene is die mees skeynheilige goeters onder die son geweest. Ek het geweier om kerk toe te gaan. Ek het al vaspris bekleëery voorsak dat in huis om nie kerk toe te gaan nie. En ek vra ek Here, moet ek hier bly tussen die mense wat ek al die jare gehaat het vir 3 jaar en my studies hier klaarmaak? En toe antwoord die Here my bonatuurlik en vir 2 weke kon ek geslaap hê. Ek wou dit nie aanvaar nie. Daar was 'n groot gestryderheid tussen die vlees en die gees in my op daai tyd in my lewe gewees en ek het dit aanvaar. Alhoewel elke maand My laaste maand hier was, het ek deurgedruk, ek het gevorder en elke maand soos ek sê was my laaste maand, dit was my baie moeilik om positief te kom en eendag sê iemand vir my want ek sê vir almal, ek wil nie hê jy weet nie, maar die Here soek my hier en dit is my goed genoeg en ek het begin my gedagtes verander rondom dit dat ek dit op uitreike gegaan, ons het siele gaan wen en die Here het net wonderbaarlik met my gewerk. Ek het is amper as ek kan sê half ek het oornag verander. En 2 jaar later, ek en my vriende is op 'n uitryk in die Kaap, daar so in Pinksterpark gewees. En dis na nou ek 2 jaar hier was en my pa sterf. Um en hy was 'n groot besigheidsman daar so in Alberton gewees. En toe mos ek van daar af terug aan Alberton toe, het die besighede geerf, het die huise geerf. En toe gaan ek weg van hier af, maar voordat ons weggegaan het, het ek my vrou ontmoet op daai uitryk gewees en Dit het so godsbestemd gewees dat ek op daai tyd moes onnodig want sy het my sterk gehou daai tyd. Ons het getrou en ons het aangegaan daaroor. Ek was in ons was ongeveer 9 maande in Alberton gehadeng, maar dit was heeltyd ietsie binne my wat wou teruggaan, wou teruggaan want ek moes 3 jaar hier bly. Ek het net 2 jaar hier gebly. Die dinge het gebeur en ek het gevoel of dit heeltyd uit God se wil uit is. Dit het my en ek het begin terugval. Die besigheid het my sewe dae week besig gehou. En ons het aangegaan, ons het 'n redelike leukse lewe. Ek het ongeveer omtrent ons het 20000 rand alleen 'n maand uitspandeer op uitete. Ons het baaneiers toe gegaan, alles. Ons het hierdie leukse lewe. Ons het Kaap toe gevlieg wanneer ons wil. En wêreldsgewys het alles goed gegaan. Ons het hierdie groot huis daar in Alberton in Brackengird in. Ons het lekker gelewe, maar daar was die heeltyd iets binne my. Ek het minder begin Bybel lees, die besighede het my besig gehou. Minder be gaan bid, minder be gaan praise and worship. Ons het nog kerk toe gegaan en ek het ek het die um die sonde weer staande. Ek het nie weer begin rook nie, nie weer begin drink nie, maar ek het koud geraak en toe kom maar eendag op 'n een punt, ek was op pad, ek het ry op pad werk toe en ewes skielik raak my linkerbeen lam en ek sê dit kan dit is seker nie belangrik ding hoor, as in die volgende oomblik raak my linkerarm lam en Helaakwaak so 200 meter van die werk af. Ek draai daarin, ek klim daar uit en ek sê vir een van my werkers, "Vat my nou dokter toe." Want daar's iets reg nie en ek kom by die dokter aan en hulle toets my bloeddruk, dit was 200 oor 100. My hartklop was hemelhoog en hulle sê vir my, "Ek is heeltemal besig om 'n broer te hê." Hulle gee vir my dadelik 'n druppen en al hierdie dinge en ek gaan daai ontospitaal toe. Hulle doen 'n klomp toetse, brain scans en al hierdie dinge. En dit is in dit wys in dit wys skoon. Maar van daai oomblik af het my lewe weer drasties verander. Dit was omtrent nou so, as praat nou in 2023 hierso. Dit was so begin 2022 wat hierdie begin gebeur het en toe van toe kon ek nie meer, to, toe toe ek 'n vrees van die dood oor my gekry het. Ek bel mense dat hulle vir my bid want ek het geweet en ek was oortuig sou ek nou sterf gaan ek help toe gaan want ek weet ek het koud geraak ek weet ek is deur die Here afgeskep alhoewel ek my besighede gebruik het tot eer van hom het ek koud geraak want ek was meer besig met God se dinge as met God self en van toe koop ek 'n bloeddrukmasjien en ek toets my bloeddruk elke 5 minute elke keer as ek net begin snaaks voel of snaaks asemhaal sal ek my bloeddruk gaan toets en ek gaan dokters toe Ek het ter duisende rande boen op 'n goeie mediese spandeer op dokters daai jaar van vrees. Ek het my hele leefstyl verander uit vreesheid, maar die angs in die goeters, dit was dit was permanent. Dit het my gedagtes begin oorheers, dit het alles oorheers, dit het my huwelik begin oorheers, my besighede begin oorheers, alles. En dit het begin oorheers en dit het omtrent vir 3 maande nadat hierdie gebeur het en toe besluit ek ek kan dit nie meer nie. Ek kan regtig nie meer nie, dis besig om my huwelik te vernietig, is besig om alles te vernietig. Ek sou drie keer net na bloeddruk toets net om seker te maak as so alreeds right, voor ek gaan slaap en so ek het vrees uit sodat ek die Here aanroep want dis ek, ek was so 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 bang om te sterf. En eendag gaan ek na nou my boeke, ons kom terug skool of hier toe vir 'n vriendin se troue en ons kom bly vir so 3 weke want ek wou net weer laat iemand my help met hierdie angsgoeters en my bakkie breek terwyl ek hierso is en ek gaan alleen terug gegaan het toe ek los my vrou hierso want daar was net 'n ry geleentheid saam met vir een persoon terug gegaan het toe 'n baie punt gewees en ek sou 'n ander bakkie koop of sou nog vir 'n maand deurgekom het dat ek nog 'n bietjie kan vrykom en dan sou ons teruggegaan het na ons normale lewens toe en toe in daai tydperk wat ek teruggegaan het en toe sit ek met my boekhouer 'n groot besigheidsman daarso in Alberton en ons ek ek mos net papiere by hom gaan haal dit niks niks te sprake van die verkoop van die besigheid en niks nie en ek kry so 'n lelike angsaanvale daar waar ek voor hom sit dit het my ek kon ek kon nie asemhaal nie ek dink ek hieliks besig met hartaanvalle te kry al hierdie dinge en ek vra vir hom biljoen in my besigheid binne koop hê want dit was 'n suksesvolle besigheid daar's baie mense wat belang gestel het en ek sê van ek wil net ontslae raak daarvan ek gaan nou terugskoolifyer toe Ek gaan nou gaan doen wat ek voel ek moet doen, net om weg te kom van hierdie af. Dit dryf my mal. En twee dae later toe ek gaan ons se papiere, ek lag my vrou in, sy was in trane want in hierdie huidige tydperk het ons van die Kaap tot Durban al oorals getrek en alles. En ja, dit het virkoop 'n besigheid en ons het besluit ons gaan alles opgee om hierso te wees in hierdie ongemaksbesies in 'n karavaan intrek in hierdie son waar dit 40 grade raak en ons er het dit gedoen vir die Here en ek moet sê ek is glad nie spyt nie. Hierso sit ek 'n jaar en 'n half later en ek moet sê ek is glad nie spyt nie. Ek is vry van my angs. Ek het vry gekom ek's besig om mense te help, ek beweeg in my bediening en so maand terug as ek amptelik 3 jaar hierso gewees, ek is gaan nou georden word einde van die jaar as pastoor en net wat alles moet wees. En al hierdie dinge het gebeur omdat ek uit God se wil uit beweeg. Omdat ek nie my gehoorsemaas in my 3 jaar hier gewees het in alles nie. Um so baie keer moet ons net uit ons gemaakte sone uitkom want die enigste persoon wat ons in ons gemaakte sone wil hê is die duiwel want in ons gemaakte sone groei ons nie. Ons raak gemaklik, ons raak oud. So ek motiveer jou, jy voel, jy is jy daarvol jy's geestelik gemaklik, jy's gemaklik daar waar jy sit kom biere gemaak sone uit. Dit is dis wat die Here wil hê dat ons kan uitgaan elke dag met ons iets groter aanpak as wat ons self kan doen. En in die Here kan ons nooit gemaklik wees nie. Ons moet altyd want dis al hoe ons groei. 'n Diamant kan nie vorm as hy nie onder druk geplaas word, word nie. Ons moet onder druk geplaas word om diamante te word sodat die Here ons kan kom nuut maak dat hy ons kan kom gebruik. Dit is regtig regtig die moeite werd. My lewe het drasties verander en daar is geen beter gevoel net vir onsself dis vir onsself ook so groot verryking om vir God te werk. Dit was geen beter gevoel om te weet dat ek nou doen het eintlik ewigheidswaarde hê. Asseblief, ek motiveer julle reg. Daar's soveel mense daar buite wat vaszit in hulle gemakzones weer eens. Wat vaszit agter 'n kerk, hulle dien nie die Here op Sondag en verder as dit doen hulle niks nie. Ag bele moet dit vir jouself indink. Hoe sou jou lewe gewees het vandag as jy nie Here geken het nie? He? As niemand jou van God vertel het nie, wat ek net hê, jy moet indink hoe was jou hoe sou jou lewe vandag gewees het? En ek sê vir jou daar is miljoene mense daar buite wat nie vandag God ken nie, wat nie vandag Jesus ken nie, wat nie die waarheid ken nie en dit is ons plig, dis ons opdrag volgens Matteus 28 vers 19 om daai mense te gaan bereik. Set jouself net in hulle skoene. Hoe verlore sou jy vandag gewees het. Dis hoe daai mense voel en dis hoe hulle is. Dit is die grootste roeping wat daar is. Die Oosland is genreed, die arbeiders is te min. Ons moet bid dat die arbeiders sal opstaan en ons onself moet opstaan om vir die Here te gaan werk daarbuiten.